Ons almal weet nou al teendie tyd, as jy nie meet nie, gaan jy nie weet nie. En dit geld vir meeste aspekte in ons lewens. SA SO Stamboek weet agter dat meting geen waarde het as jy nie die data wat jy gemeet het na nou bruikbare inligting kan omskakel nie. Daarom skop ons vandag die eerste episode in ons praktiese reeks oor produksieanteekeninge van vee saam met die kenners SA SO Stamboek af. Bly ingeskakel vir hierdie interessante insetsel. Ons skakel nou eers oor na leser Robert Steevering se landbou nuus. In today's news, a highest price of 910 Rand per kilogram was paid for a bale of 23 micron superstyle kid mohair during the full sale of the 2021 summer mohair season. According to Mohair South Africa, the competition among the buying houses was strong throughout the day. The demand for mohair remains consistently strong. RMS certified mohair was against the most sought after mohair on offer. The average market indicator increased by 3% from the previous sale and closed at 406 rand and 93 cents per kilogram, despite the stronger rand. South Africa's leading integrated poultry producer, Astral, has obtained a high court order against national government and treasury. This took place in the Pretoria High Court on 12 April this year. Astral decided to address the non-delivery of basic services in the Lekwa municipality. This comes after challenges surrounding water and electricity supply severely disrupted. Astral's operations. Legal steps were taken to hold both provincial and national government responsible. The national government, along with Treasury, will prepare a financial recovery plan in accordance with the Municipal Finance Management Act. In Vryheidslandbou se 25ste jong boer van die jaar is van Deetsweek aangewys. Dirk Asler van die plaas Voorieshoek in die Vooriesburg areas van jaar se wenner. Asler is al vir 16 jaar deel van 'n familieboerdery waarin hy 25% en aandele besit. Hy is verantwoordelik vir die appelproduksie en pakhuis van Lone Tree Farms. Aslerus is ook 'n lid van die Fouriesberg Landbouvereniging, voorsitter van Highveld Vrugteprodusente en 'n direkteur op die Hortgrow Pom Produsente Raad. Dis dan vandag se nuus, maar moenie weggaan nie. Weg nie. Netofam, Grow More, Worth Less. Wanneer ons met SA standboek gesels, dan sê hulle jy moet meet om te weet. Ons nooi jou uit om saam met ons vandag by Jan Vos landgoed te kom kuier. Ons gaan meet sodat jy kan weet. Ja, wat ons vandag hierso doen is ons ehm um, eindig 'n biltoets wat op die plaas is en gewoonlik is dit waar die, uh, diere dan nou grootgemaak word, gewoonlik bulletjies meestal van die tyd, maar daar word ook verse toegelaat om so aan 'n groeitoets nadat die diere gespeen is, uh om dan naspeen se groete evalueer. Nou wat in hierdie geval van vandag is, die diere het oor die somerperiode op die veld geloop en nou gaan die toets eindig. Die reënseisoen is verby, die uh, die die hele seisoen begin nou verander. Graskwaliteit gaan af, groeitempo raak ook stadiger. So nou is dit die tyd wanneer ons dan nou die toets klaarmaak. Dan werk ons dan gewoonlik 'n amptelike uh, syfer uit van hierdie uh, diere en ons probeer dit dan gebruik om die beter diere van die swakker diere te identifiseer. Nou wat dan vandag gaan gebeur is as jy toets klaarmaak, gaan ons wat die belangrikste is, ons gaan die diere weeg. Dan wat ons dan gaan doen, ons ons gaan alle moontlike mates wat ons kan neem, soos liggaamsmates, uh dit is die skouerhoogte of hier hoogte by ander rasse die lighaamslengte en die veldikte en die skrotem die hoogte doen ons spesifiek om die tipe die uh die volwasenheidstipe te probeer bepaal hoe groot die dier gaan word uh lengte van lyf is gewoonlik altyd om te bepaal hoeveel gewig gaan daai dier aansit met ander woorde hoe langer die dier is die is die kans beter dat hy 'n uh, swaarder dier kan wees veldikte is daar vir aanpassings 'n uh, uh, evaluasie om te kyk dat ons nie diere met uh, uh velddigtes wat nie aanvaarbaar is nie uh binne in die stoet akkommodeer nie. En ons krootom omvang is absoluut 'n baie belangrike gedeelte en dit is die gedeelte waar ons dan nou op die mannelike diere die vrugbaarheid op 'n vroeg stadium probeer evalueer. En dan die volgende gedeelte is Neem ons uh karkaskwaliteit eienskappe. Daar neem ons vetdigte, die uh oogspieroppervlakte en dan selfs uh die mar marmering wat ons daarso uh, meeet. Nou die vetdigte is weer om te bepaal dat ons seker maak dat ons nie diere teel wat uh nie vet kan aansit nie. Diere moet vet kan aansit want vet is reserves en ons het dit nodig in sekere tye van die jaar om die produksiesisteem te kan handhaaf en dan selfs ook wanneer ons gradering doen wanneer dit dier moet geslag word. Die oogspieroppervlakte is maar net weer 'n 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 dadelike aanwysing uh, van die vleisopbrengs van daai dier. Het die dier bespiering, het hy vleis uh en ons wil die beter diere van die swakker diere. En dan kom ook die gedeelte van die marmering in. Dit is die gedeelte wat die uh, binnespierse vet en dit is maar net om die vleis uh wat uh, as daar vet binne in die spier is, dan kan die smaak van die vleis lekkerder wees. So dit is die eienskappe wat ons dan daarmee. So kom ons begin nou met ons weeg die eerste dier en dan gaan ons aan na die volgende gedeeltes toe. Ons weeg nou hierdie dier. Hier die dier het nou aangekom, ons maak seker hy staan doodstil en dan weeg ons hom en dan kry ons as hy op die skaal wys uh en hy stabiel op die skaal, dan kry ons die gewig en hierdie uh, bees het ons nou se die gewig en dit kan ons dan uh, binne in ons database insit. Right, wat ons nou hier gaan doen is ons vang hom in 'n fasiliteite, 'n gewoonlike nekklamp waar die dier dan kan stil staan. Die rede daarvoor is is dat die dier so gemaklik as moontlik is en laat hy kan stil staan en dat ons nie die dier uh, laat ongemaklik voel of seer maak nie die werkers ook moet gemaklik wees om met die diere te kan werk. So dit gaan oor die dier moet gemaklik wees, moet nie kan seer kry nie en die uh, mense wat met die diere werk moet ook nie kan seer word. Ons moet mekaar respekteer en dan saammal ons die inligting in. So wat ons nou gaan maak is, ons gaan eers die liggaamslengte neem. Ek gaan gou vir julle 'n voorbeeld gou wys van hoe ons dit doen. By ons doen al die rasse, sekere rasse, uh meet ons die skouerhoogte Ander rasse meet ons die heephoogte. Nou skouerhoogte neem ons van die onderpunt van die van die uh, hoef, met ander woorde daar waar hy op die grond staan, tot op die boppunt van die bladbeen en hier is wat die bladbeen dan is. So dit is waar ons die dier se so, se so, se so hoogte meet. By die ander rasse meet ons hom hier oor die kruis waar die dier staan dan net gemaklik en ons meet dan hier oor uh, by die rasse wat dit dan so is. Dis meestal jou um uh Europeese en uh Britse rasse wat ons hiermee en Jou Afrika rasse meet ons hierso en jou al al jou saamgestelde rasse meet ons dan hierso by die boepunt van die bladbeen. So ek gaan nou net vir julle demonstreer hierso. Die, ons meet hom van die voorpunt van die bladbeen tot by die sitbeen. Dit is waar ons die lengte dan van die dier dan meet. So wat nou gebeur? Ons meet hom met 'n apparaat soos hierdie en al wat ons kry, ons kry die lesing van dit en daar het ons ons lesing van dit gekry. Dit is redelik eenvoudig eenvoudig. As die dierstone staan, kan jy dit baie akkuraat meet. As ons gaan kyk na die na die hoogte soos ek genoem het, die hoogte, kom ons doen dit so. Die hoogte neem ons tot op die boppunt van die bladbeen en ons meet hom van die grond af. So dit is redelike maklike manier hoe om daai mate dan ehm uh, relatief akkurate kan meet. Die veldigte neem ons by die laaste ribbetjie. Meet ons by die laaste ribbetjie, ons vat 'n dubbelmate en ons kry dan die lesing hierso en dan dit het ons nou ons lesing gekry. Met ander woorde die lesing wat altyd uh op die op die stelsel gelaai word is 'n dubbelmate van die dier. Met ander woorde as ons praat van is 'n 16 mm vel, dan weet jy die vel is fisies 8 mm dik. Dan die skrotum omvang, meet ons van agter af, die testismate word geneem wanneer die uh die testes uit die buikholte maklik hang. Met ander woorde, dote normaal hang. Die testes moenie opgetrek wees nie. Hang baie mooi albei testes langs mekaar en waar die breedste gedeelte en dit is gewoonlik in die middel van die van, van die skrotum waar daai mate dan geneem word en dit word dan met met so 'n uh, apparaat gemeet. Goeiemôre kykers, in die gemeenskapsmarkverslag vanoggend isenoor dat boeivleispryse verlede week so effens was hulle vollag was, beeskarkasse het al twee kortlassig gestyg met 2% en C2s met 2.6%. Spieelpaalpryse het effens stadig gesaak. Skaap en lamvleis aanbetreff het al twee lamkarkasse met 0.9% in prys gestyg, maar C2 karkasse het skerp daal met 4.8%. Terwyl stoor of speenlamprys gestyg het met 3.4%. Varkpryse het daal die seiwaasbeweging net 0.1% laag verhandel. Natuurlike vesel aanbetreff was waar byte wil en bokhaar veiling, wool se indicatorprys is die week met 3.4% afgewe op 'n paar goed gedoen het en die pryse 3% oppas. Grane aanbetreff vir die naaste maand pryse, die mielies se pryse toegeneem met 0.6%, terwyl koring soja bly opnaas, die ala sona blomme pryse steeds op die afdraande pad is. Brand het om die laaste week goed gedra teenoor verraamse geldgeneerde ongeveer 5% sterker teenoor die dollar en malopends 6% sterker teenoor die rand. Nutrifeeds, die formule vir sukses. Die volgende gedeelte wat ons nou doen, is waar ons die vleiskwaliteitseienskappe meet. En wat ons nou gaan doen is Die eerste eene is die vetdigte op die ramp hier agter op hierdie spier, dit is waar goeie kwaliteit vleis is. Die volgende een is op die ander plek waar daar baie goeie kwaliteit is, is hier tussen die 12de en 13de rib en dit is waar waar die goeie kwaliteit vleis van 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 'n vleisbeesdier is. Is van daar vooraf hierdeur die binne en buiterye. En die, hier neem ons hom en dan die goed verskil normaalweg want ehm um, soos wat die dier vet raak, raak hy vetter aan die agterkant as aan die voorkant. Maar 'n mens wil graag 'n balans hê dat jy nie 'n dier het wat glad nie vet het nie. Daar moet genoeg vet aangesit word ehm um, in hierdie uh, oor die hele karkas. Nou wat ons maak is ehm um, hier het ons statiese uh, uh strukture wat vir ons wys Met ander woorde, ons het hier die die stertwortel wat so afloop. Hier het ons die heupbeen en ons trek net op 45° lyn hierso en dit is waar ons hierdie mate meet. Hier voel ek waar die laaste rib is met my vingers. Met ander woorde, dis die 13de rib en dit is presies tussen die 13de, 12de en die 13de rib waar ek dan nou hierdie mate gaan neem. En dan die oog die die marbering hier en die oogspier word ook hier geneem. Hoekom dit op goeie kwaliteit want ons moet konsentreer op waar daar goeie kwaliteit is en dit vermeerder want dit is waar daar goeie geld vandaan kan kom. Ehm um, ek gooi 'n bietjie olie op om net seker te maak ek maak goeie kontak met die ultrasoniese skandeerder. So jy sien ek gooi hom op en dan neem ek net hier mate. En hier kan jy baie duidelik op die skerm kan jy sien. Jou eerste laag is jou vel wat logies is, dis jou buitenste gedeelte. Dan die volgende laag, dit is waar daar vetweefsel is en vet kan ontwikkel en dit is die gedeelte wat ons meet. En dan hierdie onderste gedeelte is waar die spier dan nou verder gaan. Dit is hoe hy, en dan al wat ons dan net maak, ons meet spesifiek net die uh die hoedig is daai uh vetdikte en ons neem daai vetdikte mate af. Dan die volgende is presies op dieselfde uh plek nie op dieselfde plekkie maar is op dieselfde manier maar is net op 'n ander plek. So ons doen dit ook, maar ons doen dit hier op die 12de en 13de rib. Jy sien daarie wat die vel so beweeg, dit is 'n baie goeie eienskap van hierdie beeste want dit maak dat parasiete nie maklik op hierdie dier vliee, muskiete, maggies nie nie maklik op hom kan sit nie. Dit is 'n baie goeie eienskap wat ons hiersoos sien. Hierneem ons weer dies weer dieselfde mate geneem. Die eerste gedeelte is jou velgedeelte, jou volgende gedeelte is jou vetgedeelte en dan volg jou vleis en dan word daardie mate dan ook dan net weer gemeet. So dit is die een wat dan daar is. Die ander mate wat ons meet is die marmering Um, want ons wil almal as ons vleis geniet, dan wil ons sê dit is lekker en vet maak dit lekker of dit aan die buitekant van die spier is of dit binne in die spier is, maak nie saakie. Solank dit daar moet net 'n mate van vet teenwoordig wees om die smaak van die vleis te komplementeer. Sien nou sien wat nou hier gemeet is, is weer sit ons met jou vel aan die buitekant dan die volgende gedeelte is jou vetgedeelte en dan hierdie strook wat hier is dit is die gedeelte waaruit uh, die die wat ons praat van die oogspier die ribeye waaruit hy hy kom en dit is baie goeie kwaliteit vleis daardie wat jy so wit daarso sien dit is die rugstreng en dan hierdie is dan die ribbebeentjies dit is die beentjies wat uh, wat van die dier se skelet die strukture wat daarso maak. Hoekom hoekom ons kry dat party wit is? Been se digtheid is hoër as uh vleis. Vet se digtheid is ook hoër as vleis en dit is hoekom vet dan wit wys en been wys wit en vleis wys dan nou swart. En al wat ons nou die verskil wat ons hierso maak is, ons kyk hier dat as ons hier kolletjies sien hier binne in hierdie oogspier sien ons dat uh dit 'n teenwoordigheid is dit is 'n plek waar daar vet kan lokaliseer. Soos wat die dier dan nou swaarder word, ouer word en vetter word, is dit geleentheid dat daai vet plek, plekke kan net meer meer uh, vet kan ehm um, kan lokaliseer en dit maak dan dat die vleis dan nou lekkerder is. So al wat ons maak is ons meet en ons kyk wat is die persentasie van dit en ons kyk, kry ons lesing en ons sê goed hierdie dier het 2.5% vetpersentasie op hierdie stadium. Soos wat die dier ouer word, uh, gaan daai persentasie stelselmatig groter word en ook as die dier vetter word, kan daai persentasie ook opskuif. Dit is hoekom baie mense sê ouer uh, ouer diere se vleis se smaak is baie lekker en dit is maar net omdat die vetinhoud net meer raak en so. Dan die volgende gedeelte wat eintlik 'n baie belangrike gedeelte is vir ons uh, produsent. Vetdigte is baie belangrik want ons wil diere identifiseer wat genoeg vet het, wat deur die jaar altyd reserves het sodat hy koei kan reproduseer. As sy nie genoeg vet het nie, dan gaan sy dalk eers op 'n stadium 'n tekort hê aan energie en dit maak dat die reproduksiesiklus nie in standhou nie. Maar wat ook 'n gedagte in gedagte moet hou is dat ons die oogspier moet meet want dit is 'n direkte verwysing van die vleisopbrengs van die dier. Onthou net ons werk met vleisbeeste diere hierso en hierdie vleisbeeste diere uh moet vir ons kan vleis produseer. So ons wil nie hê dit 'n diere hê wat net 'n karkas is nie en nie vleis kan produseer nie maar ons moet 'n balans hou en saam met die natuur werk. Maar binne-in ons gegewe probeer ons die beter diere identifiseer en dis presies wat ons maak. Binne in hierdie groep kyk ons watter diere het die groter oogspier. Kom ek meer dit dan kan ons dit ook sien. Jy sal sien ek ons praat van 'n standoff pad wat ek hier aansit. Dit is net om die kurwe van die dier se liggaam te akkommodeer. Dit is hoekom so, so dat ons kan mooi kan sien. OK uh hoe hoe lyk daai dier se se oogspier weer by die 12de en die 13de rib neem ek daai mate en daar het ek hom nou gekry so as ons nou ons verbeelding gebruik dan kan ons vir ons sê se, self sê se, ons sien 'n tipe van as ons in skaapterme praat 'n choppie as ons in beestterme praat ons sien 'n klapstuk wat ons hier kan sien Anderwoorde wat ons weer, ons sien weer die die eh die vet in die vel. Hier sien ons die ribbebeen, hier sien ons die rugstreng en hierdie donker gedeelte. Dit is die oogspier. En al wat ek nou gaan maak, ek gaan net die oogspier oppervlakte dan nou meet. So al wat ek maak, ek neem die die oppervlakte van hierdie dier en ek soos in die kindertyd, ons treis dit af. Ons obby laat die swart gedeelte aan die binnekant bly en die wit gedeelte aan die buitekant en jy trek jou buitelyne daarso. En daarvolgens kan jy dan nou sien hoe groot en hy gee vir jou die presiese lesing. Wat is daai dier se oogspieroppervlakte? waar ons 'n uh, stertdaar monster neem wat ons wil gebruik vir DNA ontleding is hierdie by die beeste 'n baie uh, populêre plek om 'n stertdaar uh, wortel te trek en die groot ding is waaraan ons belangstel is die wortel van die stertdare en hierdie is is 'n baie sterk haar, is nie 'n fyn haartjie nie, is 'n sterk haar. Met ander woorde, dit's 'n sterk wortelstelsel. So al wat ons hier gaan maak is, ons gaan net hier 'n saampeltjie trek, 'n monstertjie daarvan neem om dan sodat dit na die laboratorium toe geneem kan word. Jy trek nie baie van dit uit nie. Jy vat vir jou 'n saampeltjie van kom ons sê so so 40 of 50 hare plus minus wat jy vat en jy sny dit nie met 'n skêr af nie want ons stel belang in die haarwortels want dit is waar die DNA aan lê wat hulle in laboratorium gebruik. So dit is omtrent min of meer genoeg vir 'n ontleding en al wat jy maak is jy trek dit net teen die grein. Trek jy dit net uit. Met ander woorde, jy trek uit jou hare so uit. So dis baie maklik en dit is baie eenvoudig. So jy vat hom net en jy trek hom uit. En daar het ons nou 'n baie mooi as jy kan daar kan sien die die sterfwortels daarso. Wat ons kan sien, dit is genoeg DNA vir die laboratorium om te kan insit. So al wat ons nou maak is ons maak seker dat as ons van een dier na 'n ander dier werk, dat ons skoon is, dat ons nie een haar na 'n ander na 'n uh in 'n in 'n ander dier se kovertjie sit nie. Al wat ons maak is, ons vat net hierdie kovertjie en ons daar is 'n kovertjie wat al die inligting wat nodig is vir die laboratorium van die dier se rekords, met ander woorde, watter die dier is dit? Wat is sy rekenaarnommer? Sy volle inligtingstelsel is besku, is die, kan hierop ingeval word en al wat jy maak is jy sit hom dan net in so 'n koever uh en dan is hy gereed jy maak hom toe en jy koerier hom na jou laboratorium toe of na die plek toe waarna die hare toe moet gaan moenie die hare sny met 'n skêr nie moet ook nie die hare wat jy uittrek in 'n plastiek banksakkie sit nie want sit jy hom in 'n banksakkie dan gaan hy 'n uh, 'n uh, sterrt uh wortel gaan dan verrot. Met ander woorde, dit gaan degradeer en op die einde van die dag kan jy dit nie gebruik nie. Hierdie is voldoende en dit kan jare gestoor word. So dit is hoe 'n mens dan net hare trek van 'n dier. Wanneer die dier gebore word, is dit belangrik dat ons so gou as moontlik hom met sy ma vereenselwig. En die een wat die maklikste is, is om daai dier te identifiseer. En die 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 eerste ding wat ons doen is ons sit 'n metaalplaatjie in. Soos hierdie nommer is 1927. Ons sit hom in. Dis 'n plaatjie wat nie maklik uitval nie. Dit is 'n is 'n permanente plaatjie. Dit bly vir die dier vir sy hele lewe. Dan 'n 'n baie sigbare plaadjie wat 'n mens oor 'n afstand kan sien, sit 'n mens dan 'n plastiek plaadjie in. Jy sit hom in die middel van die dier en wat belangrik is, sit die plaadjie tussen die twee ehm uh, gedeeltes daar wat vir jou baie prominent is. Moenie hom nie in die onderkant sit nie, want dan skeer hy maklik uit. So sit hom in die middel van die in die, van die in die middel van die oor in. As jy dit dan nou klaar gedoen het, dan vat jy Hierdie inligting en jy teken dit aan binne in 'n aantekeningboekie. Jy teken die ma aan saam met die ander inligting van uh uh wat het hy geweeg? Watse geslag is hy? En wat is die dier se nommer? En dan het jy die basiese inligting. En dan daarvan af kan jy begin. Dit is die eerste stadium van die dier se inligting insamel. Is by geboorte en by identifikasie van hierdie dier wat ook ander identifikasie wat later van tyd bykom is die dier word gebrand gewoonlik word hy gebrand die kudde kenmerkletter die jaar en die volgnommer met ander woorde jy jy het 'n kudde kenmerkletter uh, kom ons sê ehm um, YLS die jaar wanneer hy gebore is 19 en dan die volgnommer is die hoeveelste kalf wat daar gebore is ehm um, dit word ook kan ook op die dier gebrand word of dit kan aan die dier se so binne-in sy oor getatoeëer word. Dit is 'n dis ook 'n addisionele manier van identifikasie. Dis altyd goed dat jy 2 of meer maniere het van identifikasie op 'n die dier, sodat wanneer die een onleesbaar raak of 'n probleem het, dat jy die ander een vir jou kan help om seker te maak wie, wie dit is.